Liefde is 'n weggolfvuur en die wind is so wispelturig soos mense. As die wind kom draai, is Hans Du Plessis se jongste historiese roman. Hier is 'n voorsmaak. Geen bastaarden zullen in onze vergaderingen als lid of rechter mogen zitten. Tot het 10e gelid. Dit kan tog nie, Magriet. Dis nie iets wat 'n mens se kers kan opsteek en doodblaas nie, ma. Hy is nie een van ons nie. Ma sal weet. Ek het hom lief, ma. Ek verbied jou. Gaan ma my verbied om lief te hê? As die wind kom draai, is nou beskikbaar. En nou vir Vars Gedruk se top 5 van die week. Nommer 5, Die Blou van Onthou deur Marita van der Vyver. 4, Skadu's van gister deur Marzaan Leroux van der Boon. 3, Ben Viljoen se 'n Nuwe Wildernis. Nommer 2, Vegter en Balling deur Chris Koeman en nommer 1, C'est la vie deur Lani van Renen. Lekker lees met Vars Gedruk.